die helm van verlossing. Volgende gees, kry onwrikbare sekerheid. Kry onwrikbare sekerheid. Daar's min dinge wat die gelowige soveel vrymoedigheid gee, as wat hy onwrikbare sekerheid het oor sy geloof. Efesiërs 6 vers 17, die eerste gedeelte, sit verlossing as helm op. Ons het nou daar gepraat, so vlugtig. Hebreërs 10 vers 22 sê, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle, hier is die ding, die Here wil nie hê jy moet twyfel nie. Die Here wil nie hê jy moet, iemand wat twyfel, sê Jakobus is soos die golwe, hy is heen en weer, hy is onstandvastig, hy is onbetroubaar en hy kan nie beweeg nie. En mense wat twyfel in hulle geloof, is precies dit. Hulle gaan nooit oor in aksie nie, hulle is altyd skaam, hulle is altyd weggekruip, hulle is lief vir die Here, maar hulle kan nooit oor gaan in aksie nie. En dis hoekom ek en jy moet deel met twyfel en onsekerheid in ons lewe. Ons moet daai ding, moet ons ontslaa raak so vinnig soos wat ons kan. So, die helm van verlossing, is baie duidelik, beskerm, seker die belangrikste deel van jou lewe, is jou brein. As jy kopskoot kry, dan is jy gone, dan is daar nie meer 'n kans nie. Jou brein is so sensitiewe dingetjie, as iemand jou net hard in die kop slaan, dan val jy flou. So, dis hoekom dit belangrik is om jou kop te beskerm. Jou kop moet beskerm word in alle koste. En nou, Paulus vergelyk dit met geloofsekerheid. Hy sê, ons moet geloofsekerheid, ons moet verstaan dat ons gered is. Ons moet verstaan waarvan ons gered is. En as jy en ek weet wat die prys was wat die Here Jesus aan die kruis betaal het vir ons, dan gee dit vir ons 'n wow factor. Nou, ek weet nie of jy onthou waar jy was voordat die Here jou gered het nie. Ek weet nie of jy ooit tot terme gekom het met wat Jesus aan die kruis gedoen het nie. Maar dis iets wat ek en jy in ons stilte tyd maar moet vasmaak en te verstaan, wat het die Here Jesus vir my gedoen? Waar was ek? Waar is ek nou? Waarheen was ek op pad? En waar is ek nou op pad? Want wanneer ek dit doen, en ek het sekerheid wat Jesus vir my kom doen het, en ek het sekerheid oor my verlossing in die Here Jesus, dan is dit vir my makliker om vir hom te leef. Nou, hoe ontwikkel ek? Op jou raamwerk kan jy agter op die notas area skryf. Ek wil vir jou sê, hoe ontwikkel jy sekerheid? Hierdie is 'n preek binne in 'n preek. So ek gaan dit net aanhaal. Hierdie raamwerk gaan jy elders op 'n stadium kry. So ek gee vir julle 'n sneak peek op 'n volgende preek. Is dit reg? So okay, hoe ontwikkel ek sekerheid? Wel, die eerste vraag wat jy vanoggend moet vra is jy werklik gered? En ek wil vra, is jy werklik gered? 'N boom word geken in sy vrugte, sê Jesus. Dra jy die vrug van die Gees? Kan jy sien in jou lewe dat jy gered is? Baie mense het groot geword in die kerk. Nou hoorie, ek het vriende wat lief is vir die Here, hulle het groot geword in die kerk en hulle is regtig lief vir die Here. Maar ek weet ons baie mense vandag wat hulle het groot geword in die tradisie van kerk toe kom, maar hulle is nie gered nie. En dis die vraag wat ek jou volgende wil vra. Jy moet daai onderskeid kan tref. Het jy al op 'n plek gekom wat jy 'n oorgawe gemaak het? Want indien nie, en jy het nie sekerheid nie, het jy met goeie rede nie sekerheid nie, en daai sekerheid moet een ding doen, en dit moet jy na die kruis toe dryf. Amen? Ok, nommer 2. Dalk is jy gered, jy sit hier so, jy weet jy is 'n kind van die Here, maar jy beleef nog twyfel van tyd tot tyd. Jy beleef onsekerheid. En die rede baie keer is omdat ons so besig is in die lewe, dat ons kom nie in die woord nie, en ons kom nie in gebed nie. Jy weet, gebed is iets wat ons maar doen op 'n sonoggend saam met die ander gelowiges, as dit nie vir 'n sonderdag is nie, en ons het al baie oor gepraat, maar ek kan nie net op 'n sonderdag in die woord kom nie. Ek gaan geestelik arm wees, ek moet hierdie week, ek moet tyd maak vir gebed, dis hoe ek sekerheid ontwikkel. Nommer 3, ek moet tyd maak vir ander gelowiges, ek moet tyd maak saam met, ek moet aan iemand kan vat, en saam met hom kan bid, en saam met hom 'n vers kan deel, en dis hoe ons aan mekaar skaaf, en dis hoe ons sekerheid kry. Nommer laaste is ek moet seker maak dat dit wat ek wys is wie ek is. Ek moet seker maak dat dit wat ek leef is wat werklik in my hart gaan. Ek moet 'n eenheid wees, ek moet holisties wees. Ek moet leef wat in my hart is. Ek moenie skaam wees oor die Here nie. Dis hoe ek sekerheid ontwikkel.